Nou goed, hierdie vraag sê dat in die goederemarkmodel lei 'n daling in belasting tot en dan lys dit 'n aantal stellings. Nou voordat jy enigstens na die stellings kyk, gaan dink 'n bietjie wat gebeur in die goederemarkmodel as daar 'n daling in belasting is. Nou hier is ons goederemarkmodel waar die totale vraag na goedere en dienste bepaal die vlak van produksie en inkome in die ekonomie. As belasting sou daal, dan is daar 'n toename in die totale vraag. En meer spesifiek, daar's 'n toename in autonome totale vraag en die vraagskromme skuif opwaarts. En die vlak van produksie en inkome neem toe. Hierdie opwaartse verskuiwing is as gevolg van hierdie daling in die autonome belasting. Hier is die autonome komponente van die model. Nou, as jy nou na die stellings gaan kyk, dan sê die eerste een, dit lei tot 'n toename in autonome verbruiksbesteding. Nou, jy kan sien in terme van die autonome komponente, dit was autonome belasting wat verander het, nie die autonome verbruiksbesteding nie. So in daai geval is stelling 1 dan verkeerd, of stelling A is dan die verkeerde stelling. Dan gaan dit en sê dat daar 'n stygings in besteedbare inkome. Nou, besteedbare inkome is gelyk aan inkome minus belasting. Gegeewe dat belasting gedaal het, weet ons dan dat besteedbare inkome het toegeneem. So stelling B is dan korrek. Stelling C sê daar's 'n toename in inkome en produksie. As jy na jou model kyk, dan sal jy sien dat dit wel die geval is. Soos wat belastings verlaag word in die ekonomie, so styg ons ewebigs inkome en produksie. Die laaste stelling D sê daar's 'n daling in geïndiseerde verbruik. Nou, hierdie is die geïndiseerde verbruiksgedeelte van jou verbruiksfunksie. Nou wat hier gebeur het is die besteedbare inkome het toegeneem. Met ander woorde, jou geïndiseerde verbruik is hoër. En terwyl die stelling sê daar is 'n daling in geïndiseerde verbruik, so stelling D is dan ook 'n verkeerde stelling.